Kobolino die skeepskat. Kobolino draf in die stowwerige pad af. Hy wonder wat vir hom voorlê. Hy is as heksekat gebore. Gister was hy nog 'n kombuiskat. Nou moet hy seker maar iets anders word. Teen die aand kom hy by 'n bedrywige stadjie. Die ligte in die vensters knipoog vriendelik. In 100 gelukkige huise knetter vure en vet verwende katte sluimer op stoele. Maar Kobolino behoort aan niemand nie. Hy spring op 'n vensterbank en tuur by 'n ruit in. In die kamer staan dosyne groot koue. En in elke kou sit 'n kat op 'n blou fluweelkussing. By die tafel staan 'n ou man en vleis sny. Voor hom staan 12 blou borde. Elke slag sit hy nog 'n stuk vleis op 'n bord. Die katte se pels is blink, hul oë helder, hul snorbaarde skoon. Kobolino kan hulle hoor spin. Oh, hulle lyk so gelukkig, dink hy. Maar die ou baas het klaar so baie katte. Hy wil seker nie nog een hê nie. 'n Oomblik later gaan die deur oop en 'n stem roep: "Kitsie, kitsie, mooi kitsie, kom na my." Oh, hy roep regtig vir my. Die ou man tel Kobolino op en sit hom in 'n leë kou op 'n fluweelkussing. Voor hom sit hy 'n bord met vleis. Na 'n rukkie vra Kobolino vir die kat in die kou langs hom: "Hoekom is ons almal in koue?" "Weet jy dan nie?" vra die kat minagtend. "Jy's nou 'n skoukat." Die volgende oggend borsel en kam die ou man sy katte een vir een. Hy's verbaas toe hy die gekleurde vonke uit Kobolino se pels sien spat. Terwyl hy met die kat werk, sê hy aanhoudend: Pragtige pels. Kyk die mooi stert en die kleure en die wonderlike blou oë." Die ander katte grom. "Ha, hulle is jaloers," sê die ou mannetjie en bind 'n rooi lint om Kobolino se nek. "Hoekom maak almal so baie boei?" vra Kobolino vir die kat in die kou langs hom. "Weet jy dan nie?" snou sy hom af. "Dis môre die katteskou. Ons gaan almal soontoe." Nog lank voor hulle daar is, hoor Kobolino hoe honderde en honderde skoukatte miau. Groot katte, klein katjies, swart katte, wit katte, Persiese katte, vet katte, maar katte, mooi katte, lelike katte en boonop al die ou man se katte. En Kobolino die heksekat met sy pragtige blou oë. Die ander katte begin fluister. "Wie is daai koddige swart kat? Hy was nie laas jaar hier nie." "Nee, hy is 'n nuweling, om die waarheid te sê." Hoewel Kobolino nie kan hoor wat sy sê nie, kom daar uit al die koue 'n gesis. "Kobolino, Kobolino, Kobolino." Die beoordelaar stap verby die katte. 'n Tyd later bring hulle gekleurde kaarte en steek hulle aan die koue vas. Die een langs Kobolino het 'n rooi kaart met die woorde eerste prys daarop. Die kat oorkant hom kry 'n blou kaart. Die ou man draf tussen sy koue rond, streel sy pryswenners en beloof om hulle daardie aand allerlei lekker kos te gee. Toe staan die hoofbeoordelaar op om die beste kat op die skou aan te wys. Dit is Kobolino. Vir 'n oomblik is daar stilte. Toe is daar 'n gesis, 'n geblaas, 'n gemiauw. Die woedende katte skree al harder. Uit elke kou hoor jy: "Kobolino is 'n heksekat." Toe hulle die katte so hoor sis en blaas, verbleek die beoordelaars. "Oh, waarom? Oh, waarom is ek 'n heksekat gebore?" sê Kobolino en druk sy lyfie vreesbevange teen die agterkant van sy kou vas. "Ek wil die pryse wen nie. Ek wil net 'n huis hê. Oh, wat gaan nou van my word? Die ou man word gevra om dadelik te vertrek en sy katte met hom saam te neem. Buite die gebou maak hy Gobbolino se kou oop en laat hom in die pad val. Ellendeling, laat vat, ek wil jou nooit weer sien nie. Hy laai al die ander katte op sy kar en daar trek hy en sy maar perd op 'n draffie weg. Gobbolino is nie jammer om hulle te sien gaan nie. Dit was vir hom werklik nie 'n plesier om 'n skoukat te wees nie. En in 'n kou kon hy nie veel langer woon nie. Ek is seker daar is ergens 'n huis waar ek welkom sal wees, dink hy. Stadig maar seker draf Gobbolino suid in die rigting van die see. Hy gaan deur dorpies en dorpe, verby kothuise en opstalle, maar nêrens is daar iemand wat hom verwelkom nie. Eindelik sien hy die silwer fonkelende see en die skepe met hul bruin seile. Sy hart bons. Op die kaai gaan hy in die son sit. Hy kyk na die skepe en die meeuwe en die matrose. En skielik hardloop 'n muis van agter 'n stapel toue uit. Gobbolino spring daarop en maak dit dood. "Buik," sê 'n stem agter hom. En daar staan 'n jong matroos wat vriendelik glimlag. "Daar's baie muise op my skip," sê die matroos. "En ons het nie 'n skeepskat nie. Kom saam, maar vang jy hulle vir ons." Ah, hier is uiteindelik iemand wat my nodig het, dink Gobbolino. Ek is seker ek sal 'n goeie skeepskat wees. Die Mary Maud, want dit is die skip se naam, seil deur sonnige oseane, verby eilande, koraalriwe en helderblou strandmere. Maar een oggend verdonker die lug. Die wind waai oor die kalm blou water en laat rimpels daarop verskyn. Die skaduwee van 'n seeheks trek oor die son. Die matrose sien haar hoog in die lug vlieg, maar dink sy is 'n seemeeu. Toe die aand daal, is daar 'n woedende storm. Die branders is so hoog soos berge. Die skip sidder. Dit seil teen die branders op en by die branders af. Die wind huil en die skip se spante kraak. Enorme massas water stort telkens op die dek neer. Twee keer red 'n matroos Gobbolino net voor hy oorboord spoel. Toe dit donker word, word die storm nog hewiger. "Oh, sal ek nooit eind kry nie," dink Gobbolino terwyl hy van kant tot wal geslinger word. Die volgende oggend woed die storm nog steeds, maar nou hoor Gobbolino 'n nuwe geluid. Die lied van die seeheks. My storm sal die skip laat buig en nou in die see afsuig, want geen matroos is daar wat weet hoe om 'n heks se band te breek. Die woorde wek 'n ou herinnering in Gobbolino. Toe hy nog baie jonk was, het hy in sy heksegrot gelê en die woorde gehoor. Daar is maar een manier om 'n heks se band te breek. Jy moet op haar skaduwee spring en skree nonsens onsens. Niemand sien hoe die klein katjie teen die takelwerk na die kraaines opklim nie. Hy moet baie styf vasklou. Sproeireën deurweek sy pels en verblind hom byna. Daar swaar wolke voor die son. Die seeheks werp dus geen skaduwee nie. Skielik rol die wolke weg en die son skyn in 'n stuk blou lug. Die matrose sien Gobbolino hoog daarbo en hulle hoor sy stem. "Seeheks! Seeheks!" roep hy bo die gedruis van die storm. "Ken jy my dan nie? Ek is Gobbolino die heksekat. Moet my nie op hierdie miserabele skip laat verdrink nie." "Is dit waar?" vra sy. "Wat maak jy daar?" "Die matroos het my aan boord geneem. Ek kon nie wegkom nie." "Heksekatte swem soos robbe," sê die seeheks terwyl sy al nader en nader aan die skip vlieg. Spring in die see en swem. En wanneer die skip gesink het, sal ek jou met my besemstok oplaai en weer huis toe neem. Maar dit is so ver en so diep, snik Koppelino. Ek is so bang. O, daar val ek. Nou goed, sê die seeheks ongeduldig. Spring op my besemstok wanneer ek verbyvlieg. Net toe die wolke weer voor die son begin inskuif, swiep die seeheks verby die kraaines. 'n Oomblik lank val haar skaduwee op die planke. Toe spring Gobbolino, nie op die besemstok nie, maar op haar skaduwee. En toe hy spring, skree hy: "Nonsens, onsens!" Met 'n gil van woede verdwyn die seeheks. "Verraaier! Verraaier!" skree sy. Die wind sluk haar in. Skielik daal 'n doodse kalmte op die see neer. Die skip is veilig. Maar die matrose verstaan nie. Hulle fluister onder mekaar. Dit was nie 'n seemeeu nie, dit was 'n heks. Hy het met haar gepraat, ek het hom gehoor. Hy het gesê hy's 'n heksekat. Gewonder sy die skip agtervolg nie. Almal staar Gobbolino aan. Niemand wil hom meer optel en hom streel nie. Eensaam en bedroef bly die katjie op die dek sit. Teen die middag kom die kaptein met hom praat. Gobbolino, sê hy vriendelik. Ek vrees ons moet afskeid neem. My matrose weier om te werk voor jy vertrek. Is eenvoudig ongelukkig om 'n heksekat aan boord van 'n skip te hê. Gobbolino knik en die kaptein neem die katjie self in 'n roeibootjie aan wal. Die matrose roep na hom, nou weer vriendelik. Maar dit is vir hom te swaar om te sien hoe die skip sonder hom vertrek. Haastig draf hy weg en hy dink: "Toe maar, een van die dae sal daar wel iemand wees wat vir Gobbolino wil hê." Gobbolino se avonture word in deel 3 vervolg.